Die waarheid is dat elke liewe sel in jou liggaam daar 'n intelligensie in gebou is deur God. Maar as jy na die Nuwe Testament toe gaan en jy gaan kyk na die openbaring van God daar, dan is dit baie duidelik dat die Nuwe Testament onderskeid maak tussen siel en gees. Dis uit jou gees uit wat jy moet heers oor jou denke en oor jou gevoel. Here, dis deur u woord dat die hemele gemaak is, deur u bevel die hemelliggame. Here, u het net gepraat en dit was so, u het net beveel en dit was daar. Dit is u alleen, sê die boek Nehemia, u alleen wat die hemel gemaak het, die hoogste hemel in sy hele leermag, die aarde en alles daarop, die oseane met alles daarin. U laat hulle almal lewe. Die hemelse leermag buig voor u. En dan sê Jesaja so mooi vir ons, u is ons Vader, Here. Ons is klei en u het ons gevorm. Ons is die werk van u hande. En ons erken vandag dat ons bestaan alleen omdat u dit gewil het. En in Jesus het u ons geroep na 'n verhouding met u. Ons wat verlore was, verdoem, het u geroep om met u in 'n verhouding te staan van 'n vader en 'n kind. En ons sê dankie daarvoor. Dankie vir die sorgsaamheid. Dankie vir die liefde, dankie vir die getrouheid. Dankie vir die genade, u barmhartigheid. Dankie ook vir u strengheid en u fermheid, want dit is ook u liefde. En Here, nou bid ons, dat waar ons na u woord gaan luister vandag, dat ons sal drink, Here, uit die fonteine van u waarheid. Waarlik 'n mens sal nie leef van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. En ons het gekom vanmôre, Here, want u het vir ons 'n tafel gedek. En ons sê dankie daarvoor. Ons harte is oop. Ons is ontvanklik vir dit wat u wil doen. En ons bid dat ons harte goeie grond mag wees, dat dit 'n veelvoudige vrug sal bring tot eer van u naam. Seën elkeen hierso, Here, die wat swaar kry op die oomblik, deur 'n moeilike tyd gaan, wees vir hulle 'n God van naby. Maak vir hulle deure oop, Here, wie deure nodig het om oop te gaan, soos u dit alleen kan doen. Dankie vir die kosbare teenwoordigheid van die Heilige Gees in ons midde. Dankie, Here Jesus. Ons is lief vir u. En ons almal sê amen en amen. Ek wil graag volgend met jou praat oor intelligensie. Maar nie oor intelligensie in die algemeen nie, maar oor intelligensie wat van God afkom. En daarom moet jy net in eerste instansie aan jou brein dink en die vermoëns van jou brein nie. Trouwens, hoe wonderlik die brein ook al mag wees en die vermoëns van die brein, is dit so dat eintlik as 'n mens na siel, gees en liggaam besondere intelligente wese. Dit raak eintlik jou ganse bestaan. Die waarheid is dat elke liewe sel in jou liggaam daar 'n intelligensie in gebou is deur God wat baie besonder is. En na mate die wetenskap vorder en hoe meer hulle ontdek van die liggaam van die mens en wie die mens is, hoe groter word die verwondering en die verbasing oor menswees en die God wat hom geskaap het. Kom ek sê vir jou, jy moet enorme geloof hê om te glo dat dit het toevallig tot stand gekom.
Daar's 'n skepper agter dit alles. En dit spreek van die grootheid en die geweld van God alleen. Dink net vir 'n oomblik. Net die manier waarop 'n mens tot stand kom. Waar daar 'n bevrugte eiersel in die baarmoeder is. En hierdie sel om een of ander rede deel in 2. En die 2 verdeel in 4. En naderhand het jy 'n klomp van hierdie stamselle en dan elke selletjie bestaan uit 46 kromosome en op hierdie kromosoomdraadjies is verskillende gene wat die oorerflikheidsfaktore is. En elke sel lyk presies dieselfde. En dan om een of ander rede gebeur dit, dat een van hierdie selle besluit, dat sekere gene afskakel, en ander gene aanskakel, en hierdie sel begin die hart van die mens vorm. En 'n ander sel gebeur dit weer dat ander gene afskakel, ander aanskakel, en daai sel begin die longe ontwikkel. En so gaan dit aan. Die ander een die brein, ander een die senuweestelsel, die verteringsstelsel, jou bloedsomloop, die weefsels, noem op, jou oë, die gehoorstelsel. Om een of ander rede skakel daai sel net af en hy doen dit. Wie gee vir daardie sel opdrag om dit te doen? Het jy al daaraan gedink? Dit gebeur net. En dit gebeur nie net dat al die organe en al die weefsel en alles in die liggaam gevorm word nie. Dit word ook so gevorm dat dit 'n eenheid is wat saamwerk en saam funksioneer. Wie het in daardie selle, daardie intelligensie geplaas om so te vorm en so te bou en ons ganse liggaam tot stand te bring? Dit is ver bo die mense begrip. Geen mens kan dit verklaar nie. Die samestelling van jou liggaam, die funksionering daarvan, die eenheid daarvan, die kompleksiteit daarvan is ver bo dit wat 'n mens kan droom, kan dink, kan verstaan. Dit is net iets geweldigs en spreek van ons Skepper. Groot is die werke van sy hand. En as jy byvoorbeeld gaan na Psalm 139 en dis baie duidelik dat Dawid daardie Psalm onder die salwing van die Heilige Gees geskryf het. Hoor wat sê in vers 13 en 14, hy sê: U het my in my moederskoot aan mekaar geweef. Ek prys U, omdat ek op 'n onsagwekkende, wonderbaarlike wyse aan mekaar geweef is. Ek prys U, Here, wonderbaarlik is U werke en ek besef dit al te goed. Maar as jy by jou brein kom, van al die verskillende organe in jou liggaam en van alles wat jou liggaam uit bestaan, is dit seker die voortreffelikste gedeelte van menswees. Hierdie orgaan het die vermoë om die hele liggaam te beheer, die liggaam reg te laat funksioneer, het die vermoë om te dink, te voel, te redeneer, selfs die vermoë om nuwe fisiese paaie te skep van denkpatrone wat gevorm kan word, die vermoë om te kommunikeer, te kan praat, ander kommunikasie inneem en dit te verwerk en weer terug te kommunikeer. Die brein het die vermoë om deur ons sintuie te hoor, te sien, te ruik, te voel, te smaak. Gebruik al daardie sintuie van ons. Dis 'n geweldige, komplekse orgaan wat God daar gestel het. Na jou brein se vermoëns word natuurlik gewoonlik verwys na jou intelligensie. En intelligensie word na verwys as daardie voortreffelikheid waarop jou brein kan dink en kan voel. En hoe jy dink en hoe jy voel bepaal jou gedrag. Is dit nie so nie? Elke woord wat jy sê, elke ding wat jy doen, word vooraf gegaan deur hoe jy dink en hoe jy voel. En hierdie gedrag van die mens
Dis eintlik die veld van ondersoek van die sielkunde. Sielkunde is daardie wetenskap wat kyk na die menslike gedrag. En daarom is dit vir die sielkundige ook ontsettend belangrik as hy na jou gedrag kyk, om homself af te vra, hoe dink jy? En hoe voel jy regtig? Geen wonder. Sielkunde is eintlik die enigste wetenskap wat regtig praat oor die mens se intelligensie. En as jy na die sielkunde toe gaan, dan sal dit vir jou sê, daar is hoofsaaklik 2 forme van intelligensie. Die eerste vorm van intelligensie is doodgewoon jou IQ, intelligensiekwosiënt. En dit het alles te doen met waartoe jou brein in staat is om te doen in terme van denkvermoë. Maar die tweede vorm van intelligensie staan bekend as emosionele intelligensie. En dit het alles te doen met die vermoë wat jou brein in staat is om emosioneel reg te kan funksioneer. En die mens se emosionele vermoëns. Nou hierdie beskouing van die sielkunde en hierdie 2 forme van intelligensie het natuurlik alles te doen met die sielkundige se mensbeskouing. En weet jy, meeste sielkundiges, natuurlik nie almal nie, sal vir jou sê, as jy met die mens te doen het jy met 'n tweeledige wese te doen. Die mens is liggaam en hy is siel. En hierdie siel word geopenbaar deur die gedrag wat jy wys. En eintlik is as 'n mens vir 'n sielkundige sou vra, maar wat dan van jou gees? Dan sal hy vir jou onmiddellik sê, dis presies dieselfde. Siel en gees is eintlik sinonieme. Maar om so te redeneer is eintlik onbybels. Dis nie wat die Bybel ons leer nie. Die Bybel is baie duidelik daaroor dat ons as mense is liggaam, ons is siel en ons is gees. Wat die liggaam betref, word verwys na mense biologiese, jou fisiese bestaanswyse, spreek van self. En meeste sielkundiges sal heeltemal korrek saamstem dat die brein iets besonders is, dat dit 'n orgaan van die liggaam is, dat dit 'n orgaan is wat vergelyk kan word met 'n rekenaar wat kan dink, kan data versamel, kan geheue het om te kan stoor, kan redeneer en natuurlik baie meer as 'n rekenaar ook kan voel en hierdie geweldige groot spektrum van emosies ook kan openbaar. 'n Rekenaar is nie 'n lewende organisme wat kan vorm en gaan nie, so dit kan vergelyk word met 'n rekenaar, maar in kompleksiteit en wonder is die brein ver bo die rekenaar. En wat 'n mens se siel betref, soos ek reeds vir jou gesê het, dit gaan oor jou gedrag, die manier waarop jy dink en waarop jy voel, dit openbaar jou gedrag. En hier stop die sielkundige en sê, dit is wie die mens is. Maar liewe gemeente, as 'n mens na die Nuwe Testament toe gaan, veral die Nuwe Testament, want jy weet die openbaring van God is van Genesis af, van die val van die mens, iets wat soos 'n lig al helderder en helderder en helderder word. Die openbaring van God word net al groter en groter en groter, en eintlik kom die Messias en dit word nog groter, en met die wederkoms gaan dit sy klimaks bereik. Maar as jy na die Nuwe Testament toe gaan, en jy gaan kyk na die openbaring van God daar, dan is dit baie duidelik dat die Nuwe Testament onderskeid maak tussen siel en gees. En kan ek vir jou net 2 verse gee in die Bybel? Natuurlik is daar meer. Maar hoor bietjie wat skryf Paulus byvoorbeeld in 1 Tessalonisense 5 vers 23. Hy skryf aan die gemeente en hy sê, en mag hy, die God van vrede, julle volkome heilig maak, en mag hy julle gees, siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar tot met die wederkoms van ons Here Jesus Christus.
So Paulus praat en hy sê, as ek aan jou dink as mens, as ek aan myself dink as mens, wat onberispelik bewaar moet word tot en met die wederkoms van die Here, dan dink ek aan jou as siel, gees en liggaam. En al drie hierdie dimensies moet in die hand van God wees om onberispelik bewaar te word. Ek vat jou ook na Hebreërs toe, Hebreërs 4 vers 12. Want die woord van God, sê die Hebreërs skrywer, is kragtig en lewendig en skerper as 'n swaard met twee snykante, en dit maak skeiding tussen siel en gees. En jy verstaan wat hierdie skrywer eintlik sê. Hy sê vir ons dat die woord van God is 'n lewende, skepende krag. Jou geloof kom as gevolg van die woord van God. Die woord van God is daardie krag wat jou aanspreek, wat dieper gaan as jou gevoel en emosies, en jy word net bewus as jy die woord van God hoor, dat God is 'n werklikheid. En hierdie belewenis van die werklikheid van God, om aangeraak te word deur God, gaan baie dieper as denke, baie dieper as emosie. Dis 'n gebeurtenis wat in die innerlike menswees plaasvind, in sy gees plaasvind. Gees wat die groot Gees God ontmoet. Met ander woorde, om saam te vat, as jy vanuit 'n Nuwe Testament perspektief na die mens kyk, dan leer die Nuwe Testament jou in eerste instansie, en bo alles is die mens gees. En as hy na hierdie gees verwys hy na die persoon wat sê, ek wat vanoggend hier voor jou staan, is nie in eerste instansie hierdie liggaam nie. Ek wat met jou praat, is in eerste instansie nie hierdie mond nie, maar is ek wat deur hierdie liggaam na jou toe kom. Ek gebruik my liggaam om met jou te kan kommunikeer, met jou te kan praat. Hierdie gees wat ek is, wat die groter ek is, moet ontmoet. Ek, God, wat vir Moses gesê het, toe hy vir hom gevra het, wat is die naam, toe sê hy, ek is wat ek is. Ek is die groot God, ek is gees, en ek is altyd. Maar ek het jou, wat na my beeld en gelykenis geskape is, ook my naam gegee. En anders as 'n dier, kan 'n mens ook sê, ek is. En gees beteken, dat hierdie kleiner ek, daardie groter ek ontmoet, en daar 'n verbintenis en 'n eenheid tussen gees en gees kan plaasvind. Dit kan nie met 'n dier gebeur nie. Ons is nie hoogs ontwikkelde diere nie. 'n Dier is net liggaam en siel, maar die mens het 'n dimensie by. Ek is gees, soos wat God ook gees is. En dan natuurlik ook ons siel, jou gedrag, jou denke en jou gevoel, en jou liggaam, jou fisiese, biologiese bestaanswyse. Maar dit bly belangrik om te aksentueer. Jou brein as sodanig is deel van jou liggaam. Dit is 'n orgaan. Die brein is nie 'n persoon nie, soos baie mense die brein voorhou. En jou gees aan die ander kant is nie biologies nie, is nie fisies nie, maar jou gees is daardie dimensie van menswees, wat jou liggaam, jou sintuie gebruik. Ek dink deur my brein, ek sien deur my oë, ek hoor deur my ore. Maar dit is die groot dimensie van menswees, die kern van menswees, gees. Maar dit gaan ook verder as dit, en dit is ontsettend interessant. Wat sielkundige beraders en Christelike beraders eenoor is die waarheid dat hulle vir jou sal sê, as jy werklik 'n gesonde mens wil wees, dan moet jy 'n mens wees wat in eerste instansie oor jou emosies sal heers. Jy kan nie jou lewe laat beheer deur jou emosies nie. Emosies is te fluktuerend van aard.
Emosies is te reaksionêr op omstandighede. En 'n mens wat sy lewe bou op sy emosies en toelaat dat sy emosies sy lewe beheer, is 'n lewe wat op en af gaan en op en af gaan, en dit kan ook ontsettend gevaarlik wees. Meeste moorde wat gepleeg word, is emosies wat buite beheer geraak het, en mense wat op hulle emosies reageer en op hulle emosies bou. So, een van die eerste dinge wat 'n sielkundige van jou sal sê, en wat ook 'n Christelike beraader vir jou sal sê, is, heers oor jou emosies en moenie toelaat dat jou emosies oor jou heers nie. En die tweede ding wat hulle vir jou sal sê is, heeltemal korrek, jy moet ook heers oor jou denke. Hoor wat skryf Paulus in die verband. Hy sê in 2 Korintiërs 10 vers 5, neem elke gedagte gevange tot gehoorsaamheid aan Jesus Christus. Jy het die vermoë om gedagtes wat nie van God is nie, gevange te neem. Jy moet oor jou gedagtes heers, want jou gedagtes bepaal jou gedrag. En neem dit gevange wat nie van God is nie, en bring dit in gehoorsaamheid aan Jesus Christus. 'n Mens wat oor sy emosies of oor haar emosies en haar denke kan heers, is 'n gesonde mens. Maar die vraag wat ek vra aan die sielkundige wat sê ek glo nie aan gees nie, en dat gees en siel dieselfde is, wie is hierdie een wat oor die emosies en oor die gedenke moet heers? As jy sê daar's nie 'n gees nie, siel kan tog nie oor siel heers nie, liggaam oor liggaam nie. Nee, dit is die onderdane waaroor geheers moet word. So die sielkunde, as die sielkundige vir jou sê, jy moet oor jou emosies heers en jy moet oor jou gedagtes heers, sonder dat hulle dit agterkom, voorveronderstel dat daar 'n ander identiteit is wat daaroor beheers. En dat siel en liggaam nie die enigste twee werklikhede van mense is nie, maar dat daar ook 'n ander identiteit is, en daardie identiteit word deur die Bybel gees genoem. Gees en siel is nie dieselfde nie. En hier uit jou gees uit, hierdie ek, moet jy heerskappy neem oor jou emosies en oor jou denke. So dit is eintlik ontsettend duidelik en dit spreek eintlik van self dat die mens ook werklik gees is. Maar dit word verder ook bevestig deur die feit dat daar kan konflik kom tussen jou geestelike bestaanswyse en jou sielsbestaanswyse. Dink bietjie jy as Christen. Gaan lees weer Matteus 5 vers 44. En waar die Here sê, jy moet jou vyande lief hê. Dit is nie so eenvoudig nie. En jou denkpatroon sê, my vyande moet ek van my wegstoot. Jou emosie sê vir jou, dit sal die dag wees. Maar God sê vir jou, hier in jou gees, jy moet jou vyande lief hê. Daar's konflik tussen gees en siel. En dit gebeur dikwels in 'n mens se lewe, dit sê vir jou, gees en siel is nie dieselfde nie. En dat jy jou denke gevange moet neem, dat jy oor jou emosies moet heers, en dat jy dit in gehoorsaamheid moet bring aan die woord van God. Daai konflik gaan jy weer en weer beleef as Christen. Paulus beskryf dit eintlik as die konflik tussen gees en vlees. Dis 'n groot werklikheid. Paulus skryf ook in Romeine 12 vers 2 die volgende woorde. En hoor net hoe briljant skryf hy, en hy sê, moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, maar word verander deur die vernuwing van julle denke. Hy sê, stop om te dink soos hierdie wêreld. Jy gaan in hierdie wêreld gelykvormig word. Dis die pad van die dood. Stop om soos die wêreld te dink. Maar laat julle denke vernuwe word. Deur jou gees. Laat iets in jou denke plaasvind.
Die vraag is natuurlik, hoe moet ek my denke verander? Hoe moet ek my denke vernuwe? Hoe kry ek dit reg om dit regtig te kan doen? Feit is, van vroegs af in ons lewe word ons eintlik soos 'n rekenaar geprogrammeer om op 'n sekere manier te dink en op 'n sekere manier te voel, en dit gebeur deur soveel impulse van buite af. Jou opvoeding, dit wat jy sien, dit wat jy hoor en aanhoudend hoor, is besig om jou brein te programmeer. En weet jy wat? As daar ooit 'n liggaam is wat in die hand van die duiwel is, dan is dit die media. Die media word gebruik en is 'n geweldige wapen om ons te breinspoel, om op 'n manier te dink en op 'n manier te voel. En jy kom dit nie eers agter partykeer nie. Partykeer die dinge wat jy hoor vir die eerste keer oor die media is vir jou half skokkend. En jy kan nie glo dat dit verkondig word nie. Maar na mate dit by repetisie weer en weer en weer en weer verkondig word, begin jy dit te glo. Jy begin geprogrammeer word om te dink soos die wêreld, om te praat soos die wêreld, te voel soos die wêreld. En die duiwel is besig om jou lewe te vernietig as gevolg daarvan. Jy is besig eintlik, soos Paulus sê, om aan die wêreld gelykvormig te word. Hy sê, moenie aan die wêreld gelykvormig word nie. Hoe vernuwe jou denke? Jou mense patrone van dink en patrone van voel, moet jy weer na gaan kyk en jou afvra, is dit in lyn met God se woord? Want dit beïnvloed jou gedrag direk. Dit vra met ander woorde dat ek en jy ons breine weer moet programmeer. Dis nodig dat ek as gees die wêreldse denkpatrone sal onderskei en my denkpatrone sal verander volgens die evangelie en gehoorsaamheid aan Jesus Christus. Dit beteken dat jy moet besluit, ek gaan geestelik begin heerskappy oorneem oor my lewe, oor my liggaam en alles wat om my gebeur. Maar om dit te kan doen, vra vir 'n geestelike intelligensie. As jy regtig dit kan doen, moet jy geestelik intelligent wees. Want hierdie geestelike intelligensie gaan baie dieper as jou IQ en jou emosionele intelligensie. En weet jy wat vir my so verstommend is en wat eintlik onbegryplik is dat jy rakke en boeke vol kry wat gaan oor jou IQ en dit gaan oor jou emosionele intelligensie, maar ek het nog nie een boek gelees of een boek gesien wat handel oor geestelike intelligensie. En jou geestelike intelligensie is eintlik die heel belangrikste. Dis uit jou gees uit wat jy moet heers oor jou denke en oor jou gevoel. Dis 'n intelligensie wat twee dinge veronderstel, voordat daardie intelligensie in jou gees kan realiseer. Die eerste ding is, as jy werklik geestelik intelligent wil wees, moet jy 'n mens wees wat 'n baie persoonlike verhouding met God sal hê. God is die hoogste bron van intelligensie. Daar is nie 'n hoër intelligensie as God self nie. En as jy geestelik intelligent wil wees, moet jy geestelik aan God verbind wees, die bron van alle intelligensie. Dis die eerste ding. Die tweede ding wat moet gebeur is, jy moet regtig begin om 'n studie te maak van die Bybel. Die Bybel is die nommer 1 instrument in die hand van die Here, wat hy gewil het
om met ons te praat. En jy moet God se stem in die Bybel hoor, en jy moet dit verstaan, en jy moet dit deel maak van jou lewe. God praat hoofsaaklik deur die Bybel met ons. Maar om terug te kom na die eerste een, 'n persoonlike verhouding met God. Die voorwaarde vir geestelike intelligensie. En as ek praat van 'n persoonlike verhouding met God, dan praat ek van 'n soort van 'n geestelike intimiteit tussen jou en God. Gees moet gees ontmoet. En wanneer gees ontmoet, dan verstaan jy wat bedoel word om 'n geesvervulde mens te wees. Ons sê so dikwels vir mekaar, ons moet geesvervuld wees. Maar geesvervuldheid beteken in die eerste instansie dat die gees van die mens gevul is, dat 'n geestelike intimiteit tussen jou en God tot stand gekom het. En wanneer dit gebeur, wanneer daardie eenheid plaasgevind het, gaan jy agterkom, jy begin 'n innerlike oortuiging kry van wat waar is, wat goed is, wat God van my verlang, en ook 'n innerlike aanvoeling te begin kry van wat is waarheid en wat is vals. Dit is vir my soms so merkwaardig, dat mense kan kom met hulle slim idees en hulle goeie teologie, sogenaamde goeie teologie, en 'n Christen sal daarna luister en sê, dit bots. Jy kan nie altyd logies en verstandelik sê waarom dit verkeerd is nie, maar jy weet net, dit bots. Daar's 'n intelligensie wat in jou gees vasgelê word, 'n innerlike oortuiging van wat waar is, wat vals is, wat van God is, wat nie van God is nie. En dit kom alleen deur geestelike intimiteit met God. Ek wil volgens vir jou sê, leer om na jou hart te luister. Moenie teen jou diep innerlike gevoel gaan nie. Luister wat God in jou hart gedoen het. Koester jou verhouding met God. Jy sê vir my, ja, maar ek begeer regtig geestelike intimiteit. Maar hoe kry ek regtig daardie geestelike intimiteit met God? Dat ek regtig geestelike, hoogs intelligente mens kan wees. Dat ek ingeskakel is by die bron van die hoogste intelligensie denkbaar. Hoe kan ek dit regkry? Kom ek vat jou na jou huwelik toe. Weet jy wat is die grootste probleem in huwelike vandag? 'n gebrek aan geestelike intimiteit tussen man en vrou. Is dit nie so nie? Ons gebruik mekaar om vir ons sekere dinge te doen. Partykeer leef ons totaal by mekaar verby. Maar die behoudende faktor in 'n huwelik is wanneer ek en my huweliksmaat geestelik een geword het. Ons 'n aanvoeling vir mekaar kry. Daar 'n liefde is wat dieper gaan as maar net reaksionêre gedrag. Dit is 'n geestelike nabyheid, 'n intimiteit. En hoe gebeur dit in 'n huwelik? Kan op baie maniere gebeur. Die eerste is natuurlik vanselfsprekend dat julle albei kinders van God moet wees, deur dieselfde gees deurdronge moet wees. Dan is daar 'n soort van 'n gemeenskaplikheid tussen jou en jou huweliksmaat. Maar dit moet verder gaan as dit ook. Daardie geestelike intimiteit kom eintlik wanneer man en vrou besluit om werklik met mekaar te begin te kommunikeer. Kommunikasie is daardie stuk gereedskap wat geestelike eenheid tussen man en vrou bring. En daar is baie vlakke van kommunikasie, natuurlik. Maar as ek van kommunikasie praat, dan praat ek van diepgaande kommunikasie. En diepgaande kommunikasie beteken, ek is bereid om my hart teenoor jou oop te maak. Ek is bereid om oop te maak wat in my diepste wese is. En wanneer die man begin om sy hart teenoor sy vrou te gaan oopmaak en sy hart uit te praat, en sy vrou aan die ander kant ook weer haar hart teenoor hom begin uit te praat, wat gebeur is, hart ontmoeting.
hart. Die tragedie is net, dat dit dikwels in die huwelik nie kan gebeur nie, omdat die man of die vrou te onvolwasse is om dit te hanteer. Om jou hart teenoor iemand uit te praat, maak jy jouself kwesbaar. Intimiteit met God, geestelik, is dat jy moet begin om jou hart teenoor God uit te praat. Wat in jou diepste wese aangaan, maak dit bekend aan God. Dit is jou gebedslewe. En dis nie 'n ding wat jy nou en dan doen nie. Dis 'n lewenstyl. Dat jy gedurig deur in kommunikasie met God is. Dat jy gedurig jouself oopmaak voor God. Vir hom vertel hoe jy voel, hoe jy dink, wat in jou binneste aangaan. Kommunikeer met God. En die waarheid is, God het klaar sy hart teenoor my en jou uitgepraat. En hy wag dat jy dieselfde sal doen. As jy wil weet hoe dink God, kyk na Christus. As jy wil weet hoe voel God, kyk na Christus. As jy wil weet hoe lief God jou het, kyk na Christus. As jy wil weet hoe kosbaar jy vir God is, kyk na Christus. Christus is die manier waarop God sy hart teenoor ons uitgepraat het. Hy sê daar in Johannes 15 vers 5, hy sê vir sy disippels, ek noem julle nie meer diensknegte nie. Ek noem julle my vriende, want ek het julle alles bekend gemaak, wat die Vader my bekend gemaak het. Hy sê, ek het my hart teenoor julle uitgepraat. Julle is my vriende. Julle is my geesgenote. Julle het naby my gekom. Hoe meer jy met God begin kommunikeer, hoe meer jy toegewyd aan hom leef, gaan jy agterkom. Die hart van God en jou hart begin saam te klop. En daardie saamklop van jou hart is die gebeurtenis waar jy by die hoogste vorm van intelligensie ingeskakel word. Jy begin 'n innerlike wete ontwikkel van wat is intelligent om te doen en wat is nie intelligent om te doen nie. Jou gees, soos wat Stefan vanoggend gesê het, begin kalibreer met God se gees. Wat 'n geweldige gebeurtenis. Die gees van die mens kalibreer met God as gees. Dit is geweldig. Dis die eerste stap vir geestelike intelligensie. 'n Persoonlike, geestelike intimiteit met God. Die tweede ding wat moet gebeur, soos ek vir jou gesê het, jy moet regtig 'n studie van die Bybel maak. En dit beteken jy moet jou Bybel begin lees. En jy moet dit bidtend lees. Die grootste verklaarder en eksegeet van die Bybel is die Heilige Gees. Dat jy jou Bybel lees en sê, Here, praat met my. Spreek my aan. Ek wil nie net lees nie. Ek wil my afvra, Here, hoekom het jy hierdie dinge in die Bybel geskryf? Wat is die doel daarvan? Hoe moet ek dit toepas in my lewe? Geef vir my wysheid en insig. En hy wat wysheid van God vra, God verwyd jou nie, maar hy gee dit vir jou vrylik. Lees jou Bybel bidtend. Bepeins en memoriseer die verse wat jou aanspreek. Skryf dit neer en bo alles begin dit te leef. Hoe meer jy die woord van God begin leef, hoe meer gaan jy agterkom, daai woord van God word geïntegreer in jou hele wese. Dit word deel van jou bestaan. En dit gee vir jou 'n vorm van intelligensie wat ongelooflik is. En jy sal ontdek dat jy begin dink, jy begin voel, jy begin sien soos God en dan sien jy dinge reg. Jy word 'n intelligente mens, geestelik 'n baie besondere en wonderlike mens. Maar dit gaan ook verder as dit.
Het jy geweet dat elke gedagte wat jy dink en elke emosie wat jy voel, sonder uitsondering, gaan gepaard met chemiese afskeidings in jou liggaam. Elkeen gaan gepaard met chemiese afskeidings. En die waarheid is, onbybelse en sondige denke en emosies en gedrag spreek van 'n lae geestelike intelligensie, miskien 'n geestelike doodheid, en dit skei chemiese stowwe af wat jou siek maak, jou liggaam, jou brein, jou totale menswees. Daarom sal jy hoor dat sielkundiges praat van psigosomatiese siektetoestande. En dit word al hoe meer en meer ondersoek as eintlik die nommer 1 oorsaak van siektetoestande. Psigo, vir die sielkundige is dit jou siel, vir ons is dit siel en gees, en somaties, soma is die Griekse woord wat beteken liggaam. Dis siektetoestande wat ontstaan as gevolg van jou liggaam en jou innerlike menswees se verhouding. 'n Geestelik intelligente mens se brein verander stelselmatig. Jy begin jou gedagtes, jou emosies vas te vang. Jy begin dit in lyn te bring wat in jou gees gebeur het. En jy word 'n gesonde mens. Ek wil volgende vir jou sê, as jy dit begin doen, sal jy agterkom, jy kan jou IQ verhoog. Jou gees het die vermoë om jou brein so te gebruik dat jou brein gesond word en jy jou IQ groter maak. IQ is nie vas nie. Jy kan selfs jou emosionele intelligensie verhoog. Deur oor jou denke te heers. Jy verhoog jou gedrag. As 'n mens, wat as ek na jou kyk, sien ek iets van die wonder van God in jou. Daar is mense wat beweer en studies gemaak en sê, ons gebruik 0.01% van ons brein vermoë. Kan jy net dink hoe geweldige mens kan jy word, as jy geestelik intelligent begin word? Jy by God ingeskakel is, en hy het hierdie geestelike dimensie begin heers. Jy kan 'n merkwaardige mens wees. Die belangrikste van alles, liggaam, siel en gees, is jou gees. Ons moet regtig weer, en ek sluit myself daarbey in, na die welvaart van ons gees begin kyk. Hoor bietjie wat sê die skrywer van die Spreuke skrywer, Spreuke 4 vers 23. Spreuke 4 vers 23. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die uitgange van die lewe. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die uitgange van jou lewe. Hoe jy in jou gees is, bepaal wie jy as mens is. As jy in jou gees gesond word, hoogs intelligent word, het dit 'n heilsame uitwerking oor jou ganse menswees. Jou geeswees is iets merkwaardigs. Het jy al daaraan gedink dat jou gees is so geweldige realiteit, dat 'n mens dat jou gees met jou liggaam of sonder jou liggaam kan dink, kan voel, kan redeneer, kan sien, kan hoor.
Dat jou gees alleen, sonder jou liggaam, alles kan doen wat jy nou kan doen en nog ontsettend meer. Jou gees kan beter hoor sonder jou ore, kan beter dink sonder jou verstand. Jou gees is nie iets spookagtig nie, dit is 'n geweldige realiteit. En hierdie waarheid word ook geaksentueer deur die Bybel self. Julle onthou die verhaal van Lazarus en die ryk man? Hulle is albei by God. Hulle liggame is in die graf, maar hulle sien mekaar. Die ryk man redeneer met God. Ervaar wat met hom gebeur het, sonder 'n liggaam. Paulus skryf daar in 2 Korintiërs 12 vers 4, hy sê, ek is opgeruk na die 3de hemel, ek was by God gewees. Hy is in sy gees daar, hy sê, maar ek het onuitspreeklike dinge gehoor. Gees is merkwaardig. En dit is in lyn met soveel getuienisse van mense wat na doodse ervarings gehad het, wat vir jou sê, hulle het ervaar hoe hulle liggaam verlaat het. En op hulle liggaam afgekyk het, maar hulle oë is in hulle liggaam. Wat hulle gehoor het wat daar gebeur om hulle, en weer terug in hulle liggame gegaan het. Gees is baie groter as liggaam en siel. Dit het vermoëns wat baie meer is as liggaam. Prediker 12 vers 7 is baie duidelik wat gebeur as 'n mens sterf. Dit sê, wat jou liggaam betref, stof na die aarde terugkeer, soos dit gewees het. Dit sluit jou brein in, en die gees na God terugkeer, wat dit gegee het. Daai geestelike bestaanswyse. Paulus skryf in 2 Korintiërs 5 vers 8, ek verkies liewer om uit die liggaam uit te woon, sonder 'n liggaam te wees, en by Christus in te woon. Dan is ek wat ek werklik is. Dan is ek gees. Dan is ek geweldig. Ek en jy as gees is 'n besondere werklikheid. As jy gedink het, en soos ek vir jou vroeër gesê het, jou liggaam is kompleks. Jou liggaam is merkwaardig. En die samestelling daarvan is ver bo ons begripsvermoë. Wil ek vir jou sê, jou geestelike bestaanswyse is ligjare meer kompleks en meer wonderlik as jou liggaamlike bestaanswyse. En ek sê dit op grond van die feit dat God is ook gees. As gees is die mens die naaste aan God self. Dis of daar iets goddelik in die mens is, as ons praat van die mens se gees. Dink net, hoe geweldige, kragtige mens jy kan wees, as jou gees aan God verbind is, en jy die vermoë het om jou geestelike kwaliteite te ontgin, en na buite te laat kom, en te begin heers oor jou vleeslike bestaanswyse. Dink net wat 'n mens jy werklik kan wees. Dit is so nodig, dat ons weer na die welsyn van ons gees sal omsien. Wees 'n geestelike mens, 'n geweldige, kragtige mens, 'n hoogs intelligente geestelike mens. Hoekom nie? Maar hoor die teendeel. Psalm 14 vers 1 en Psalm 53 vers 2. Die dwaas sê in sy hart dat daar geen God is nie. 'n Mens wat nie met God reken nie, wat in sy gees afgestomp is, wat nie ingeskakel is by die lewe en die lig van God nie, is 'n dwaas, sê die Bybel. En 'n dwaas is maar net 'n ander woord in die Bybel om te sê jy's plain onnoosel. As ek baie keer luister,
na hierdie liberale mense, wat hulle self liberaal noem, vryheid is. En ek hoor wat hulle sê, en hoe hulle redeneer, dan verstom ek my, dat mense met soveel gesag nonsens kan praat. Dat hulle so dom is, om te redeneer soos hulle redeneer, en te doen wat hulle doen, en dink dat hulle slim is. Verdwaaste mense. Ek het nou dag hierdie besondere vers in die boek Spreuke ontdek. En dit is my altyd so treffend, hoe die Bybel 'n manier het om dinge so raak te kan sê. En ek vat jou na Spreuke 10 vers 23. Dit is vir my so fantastiese vers. Hoor wat sê dit. En ek gebruik die ou vertaling, om die ou vertaling baie letterlike vertaling is van die Hebreëse teks. Dit is vermaak vir die dwaas om skandelike dinge te doen. Dit is vermaak vir die dwaas om skandelike dinge te doen. Ek kyk nou dag op televisie, so rukkie gelede in Los Angeles in Amerika, het die Christene op 'n park bymekaar gekom en 'n openligdiens gehou. En hierdie liberale ouens het om hulle gestaan en hulle bespot en allerlei tekens gewys en selfs so ver gegaan om hulle seksueel te ontbloot vir die kinders wat daar is. Aan 'n geleentheid het hulle gaan betoog met plakate en sonder 'n draadklere met die plakate op fiets uit die straat afgery. As jy dink aan die films wat uit Hollywood uitkom, en dit word vermaak genoem, hierdie gruwelfilms waar jy absoluut horribale figure het, waar sonde in sy oormaat, haat, doodslag, moord, alles wat lelik is, geaksensieer word. Pornografie en seksuele tonele wat gepaard gaan met geweld, en dan sê hulle, dit is vermaak. Kan jy so onnoosel wees? Vermaak, sê Spreuke 10 vers 23. Vermaak vir die dwaas is om skandelike dinge te doen. Jy kan nie glo dat 'n mens so onnoosel kan wees. Terwyl geestelike, intelligente mense word na gekyk van hierdie mense se ligpunt af en dink hulle is vreemd en agterlik. Die duiwel maak jou dom. Psalm 92 vers 5 tot 6, hoor wat sê die psalmis. Hy sê, hoe groot is u werke, o Here? Baie diep is u gedagtes. Dom mense weet dit nie, en 'n dwaas verstaan dit nie. Die groot werke en die diep gedagtes van God is ontoeganklik vir jou as jy 'n geestelik afgestompte dom mens is. Jy verstaan dit nie, jy weet nie wat aangaan nie. En geestelike slim mense is mense wat in die lig lewe, wat die lig van God in hulle lewe het, wat iets verstaan van die groot werke van God en van sy diep gedagtes. God maak jou intelligent. Ek vra jou, wat kan jy meer in die lewe begeer as om geestelik te kan lewe? Dat jou geestelike kwaliteite weer ontdek word en ontgin word. Dat jy ervaar hoe jou IQ al hoër word. Hoe jy ervaar dat jy emosioneel al intelligenter begin word. Dat jou liggaam en jou brein gesond begin word. Jy geestelike buitengewone intelligente mens word. Kragtig in jou gees en jou gedrag as gevolg daarvan.
'n helende, opbouende mag is. Nie net vir jouself nie, maar vir die mense om jou. Hoe kan jy groter sin in jou lewe kry as jy's dit? 'n hoogs intelligente mens wat in die lig van God lewe. Ek sluit af met 'n skrifgedeelte. En knoop daai skrifgedeelte in jou brein vas. Leef dit. Vat dit. Glo dit. Maak dit jou eie. Spreuke 4 vers 18. Spreuke 4 vers 18. Die pad van die regverdige. Wie is die regverdige? Wat God sy saligmaker gemaak het. Wat geestelik aan God verbind is. Wat geestelik intelligent is. Die regverdige, sê hy, is soos die lig van die môreglans, wat al helderder word tot die volle dag toe. Wanneer jy die Here aanneem, sien jy die beeld, is soos die son wat opkom in jou lewe. En jy sien die gloed van die son. Maar hoe meer jy die Here begin dien, hoe meer jy in jou gees sterk word, hoe meer jy in jou gees begin beheer neem oor jou lewe, oor jou denke en jou emosies, is dit nie net die helder gloed van die opkomende son nie, maar dit word al hoe helderder en al hoe helderder tot die volle dag toe. Dis jou lewe. Dis wat God vir my en jou gun. Bely dit, glo dit, leef dit en mag dit regtig die getuienis van jou lewe wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die wonder van u bestaan en wie u is, en bo alles dat u na ons neerbuig en bereid is om ons in ons gees aan te raak. En Here, bewaar ons van vleeslike mense te wees. Maar laat ons weer deur die werking van die Heilige Gees bewus word van ons innerlike mens, gees wat is soos wat God Gees is. En laat ons gees weer lewe. Help ons om die invloede van hierdie wêreld uit te sny. En beïnvloed ons in ons diepste wese. Maak ons kragtige mense in ons diepste wese. Maak ons hoogs intelligente mense in ons diepste wese. En laat ons hele lewe u verheerlik en spreek van die lig, die wysheid, die wonder van u bestaan. Laat dit so wees vir elkeen vanoggend. En mag die lig in ons lewe opgaan, van 'n gloed tot 'n son wat skyn in al sy krag en eerlikheid. En ons sal u loof daarvoor. En ons bid dit in die kragtige naam van Jesus Christus, ons Here. Amen.